Here ons God, U woord is vir ons soms vreemd. U woord spreek tot ons harte. Here, ons voel soms, ons ken die gedeelte so goed. Tog, Here, verstaan ons nie altyd wat U wil sê vir ons, deur U woord en U Gees nie. Leer vir ons en lei vir ons ook vanoggend, om U wil te soek. Ek bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Amen. Broers en susters, ons lees saam met Lukas 19, ons lees by vers 1. Jesus het in Jerigo gekom en was op pad deur die stad. Daar was 'n man met die naam Saggeus, die hooftollenaar, 'n ryk man. Hy het geprobeer om Jesus te sien, maar weens die skare kon hy nie, omdat hy te kort was. Hy hardloop toe vooruit en klim in 'n wilde vyeboom om Jesus te kan sien, want hy sou daar verbygaan. Toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sê vir hom: Saggeus, kom gou af, want ek moet vandag in jou huis tuis gaan. Hy het toe gou afgeklim en Jesus met blydskap ontvang. Almal het dit gesien, wat dit gesien het beswaar gemaak en gesê, hy gaan by 'n sondige man tuis. Maar Saggeus het opgestaan en vir die Here gesê: Here, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee, en waar ek iets van iemand afgepers het, gee ek dit 4-dubbel terug. Daarop sê Jesus: vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Ook hierdie man is 'n kind van Abraham. Die Seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Ons lees net tot sover in die woord van die Here. Nou, broers en susters, dis nogal vreemd as mense dit so sê, maar Jesus was nooit in 'n kerk nie, in 'n Christelike kerk nie. Hy het ook nie 'n kerk gehad nie. Nou as mens so moet dink, hoe sou Jesus se kerk nou gelyk het? Dan is dit ook nie so maklik om dit te antwoord nie. En miskien sou sy kerk bietjie anders lyk as wat ons dink 'n kerk moet lyk. Wie sou die mense wees wat dan nou na die kerk toe gekom het? Jy weet, die vroeë Christene het eintlik maar in huise bymekaar gekom, maar was nie eintlik kerke, geboue en soos nou nie. Hulle het maar sommer so in huise bymekaar gekom, en later jare, in die vroeë 3 eeue is hulle vervolg, het hulle in katakombes, nou dis omtrent sulke ondergrondse grafkelders en goeders bymekaar gekom, die vreemdste plekke, en jy sou eintlik moet sê, maar die vreemdste mense, nie, wat die vroeë kerk en die vroeë gelowiges was. Die vraag is natuurlik nou, ons almal het nou baie opgewonde oor gister se oorwinning, en ons voel, die regte man het gespeel, maar as ons nou moet dink aan 'n span vir God, wat hy nou sou uitkies om sy werk te doen in die wêreld, hoe sou die span gelyk het? Sou dit die heiligste van heiliges seker gewees het, nê? Want God is mos heilig, nê? En nou is dit vreemd, hoe werk Jesus se span? Die mense wat na hom toe kom, die mense wat in sy kerkie dan nou is. En een van hulle is Saggeus. Hy daag op by die kerk. Nou, hoe lyk Saggeus? Saggeus is 'n kort mannetjie, vreeslike, sal nie eintlik as 'n slot kan dien nie, sou ek sê. Saggeus is daar, maar hy kan nie eens vir Jesus lekker sien nie. Maar hy is 'n hooftollenaar. Hy is nie net 'n tollenaar nie, hy is sommer die hoof van die tollenaars, nê? So hy samel nou die belastings in, sit 'n bietjie by en dan kry hy vir hom, en dis hoekom hy sommer 'n baie ryk man ook was, nê? So hy's 'n bedrieër, sondaar. En wat hy nou doen is, Jesus beweeg so saam die skare, hy kan nie vir Jesus sien nie, hy kan nie hoor hy nou hardloop hy vooruit. Die opwinding van hierdie nuwe lidmaat is nogal fantasties, nê? Hy hardloop, hy wil nou 'n plek kry, hy wil net vir Jesus sien, hy wil net iets van daai woord van Jesus hoor. En hardloop hy, dan klim hy in die boom, dan kan hy vir Jesus sien, en dan kom Jesus en hy sê, Saggeus,
En dit is interessant, die woord Saggeus beteken rein. Saggeus, kom, ek moet vandag by jou tuis gaan. En dan gaan hy daar na Saggeus se huis toe. En Saggeus het hom met blydskap ontvang. Blydskap oor die woord. Raak ons nog bly oor die woord van God, Here. Hy is bly, maar almal is nie bly nie. Daar's mense wat ontevrede is, nê? En dan staan, daar's mense wat beswaar maak teen hierdie kerkie wat Jesus nou hier in die gang het, in die tollenaar se huis, nê? Hulle maak beswaar, want hoe kan God dan nou hier met 'n sondaar, hoe kan hy dan nou met hom kerkie hou? Dit gaan ons nou nie werk nie. Dis mos nou nie die cream of the tea nie, dis mos nou nie die heiligste van die heiliges nie. So hoe gaan Jesus nou kerkie met hom hou? En dan lees ons interessant genoeg die woord wat gebruik word vir beswaar maak van die mense, is dieselfde woord wat ons lees in Lukas 15. Lukas 15 vers 1 tot 5 staan daar, die tollenaars en sondaars het almal in die gewoonte gehad om na Jesus te kom luister. Hierteen het die fariseërs en die skrifgeleerdes beswaar gemaak en gesê, hierdie man ontvang sondaars en eet self saam met hulle. Toe vertel Jesus vir hulle hierdie gelykenis. Sê nou een van julle het 100 skape en een van hulle raak weg. Wat doen hy dan? Hy laat die 99 in die veld staan en gaan agter die een aan wat weg is, totdat hy hom kry. En as hy hom kry, is hy bly en tel hom op sy skouers. Broers, dit sou nogal erg wees as Jesus nou 'n kerk moes hê, waar hy die 99, wat dan nou seker maar ons sou wees, bietjie los, nê, op pad buitentoe na die een wat verlore is. Hoe gaan die 99 daaroor voel? Miskien sou ons ook beswaar wees, sê, Here, maar na ons kyk, nê? Ons is mos nou jou al volgelinge. Nou, maar Jesus sê, nee, julle kan maar daar in die veld bly, wolwe kan dan vir julle aanval of iets, ek weet nie wat nie, maar hy gaan nou, sy werk is om die een te gaan haal. Is ons gelukkig daarmee? Miskien sou ons ook 'n bietjie beswaard gewees het, dat Jesus gaan vir die verlore een. Interessant genoeg is die woord wat gebruik word, beswaar maak, die Hebreëse ekwivalent word gebruik in Deuteronomium 1. Die volk het vir 40 jaar in die woestyn geswerf, dan kom hulle in die beloofde land, voor die beloofde land, en dan gaan verspied hulle nou en kyk aan alles, en dan staan daar nou die volgende. Deuteronomium 1 vers 25. Hulle het van die vrugte van die land na ons toe gebring, en vir ons kom sê, die Here ons God gee ons 'n goeie land, maar julle wou nie optrek nie. Julle het julle verset teen die opdrag van die Here julle God. Julle het in julle tente bly sit en mor. Nou mor is dieselfde woord vir beswaar, né? Beswaar aanteken. En julle het gesê, omdat die Here ons haat, het hy ons uit Egipte laat trek om ons aan die Amoriete oor te gee, sodat hulle ons kan uitroei. Waarheen kan ons nou gaan? Ons broers het ons moed gebreek toe hulle gesê het, daar woon 'n volk wat groter en sterker is as ons. Hulle het groot stede en sterk hoë vestings. Ons het ook die Enakite, die reuse daar gesien. So broers en susters, hierdie beswaar teen die sondaars is dieselfde beswaar om nie in die geloof in die beloofde land in te gaan nie. Interessant genoeg is in Spreuke 16 vers 28 word die woord bietjie anders vertaal. Hierso staan, iemand wat die waarheid verdraai, veroorsaak twis. Iemand wat skinder, bring 'n verwydering tussen mense. Nou die woord skinder daar is dieselfde woord. Beswaar aan te teken. Nou broers en susters, die skrikwekkende is nou natuurlik dat Jesus se kerkie is vol van tollenaars en sondaars, en die wat ongelukkig is die beswaardes, is nou die fariseërs of die mense wat nou sê, maar jy moet nou eintlik na ons kyk en nou kyk jy hier na die verlores, en dis dieselfde beswaardheid om nie in die beloofde land in te gaan nie. Want ons sien die reuse, ons sien probleme, 1000 probleme. Broers, is ons ook beswaard.
Is hierdie beswaardheid in diens van God? In diens van sy woord? In diens van sy koninkryk? Mense kan sê, ja goed, maar ons het dan ook standaarde, jy kan nie net om sondaars hier wil inbring in die kerk en so nie, of krepeles en blindes goed, wel hoekom nie? Dus ek het verstaan is dit hoe God se werk, God se koninkryk lyk. Miskien is dit hoe God se kerkie sou lyk. Die vraag is, lyk ons so? Of is ons beswaard? Broers en susters, die kerk is nie 'n klub. Dis 'n of ander klub, soos 'n tennisklub. Waar jy lede geld betaal, dan kom jy en dan sê mens nou, okay, dis hoe ek dit wil hê en so nie. Nee. Christus is die hoof van hierdie kerk. Hy moet sê hoe lyk sy kerk. En as ons nou ongelukkig is, as hy sê dis hoe die kerk lyk, wat sou God dan nou daarvan sê? Sou God dit so aanvaar het? Wel, die manne wat beswaard was en nie die land wil intrek nie, hulle is dood in die woestyn. Die beloofde land is hier voor hulle. Maar hulle is beswaard, hulle wil nie ingaan nie. Want hulle is bang. Broers en susters, ons kan nie bang wees nie. Ons moet in die geloof handel. En ons moet die wat sondaars is verwelkom. Ons die wat swak is verwelkom. Wie sou men sê is in Jesus se kerkie? Lazarus wat in die sloot lê. 2 hoofstukke terug het ons van Lazarus gepraat. Hy sou in Jesus se kerk gewees het. Matteus, die tollenaar, hy sou nie in Jesus se kerk gewees het. Die tollenaar wat daar in die tempel is, soos ons nou die dag van gelees het, hy sou in Jesus se kerk gewees het. Wel selfs Johannes, hulle was revolusionêre, hulle wou die volk bevry van die Romeinse owerhede, of wat sou kon sê, 'n verregse revolusionêr. Hy was in Jesus se kerk. Die moordenaar aan die kruis, hy sou in Jesus se kerk gewees het. Wat van die prostituie? Wat van die Samaritaanse vrou wat 5 keer getroud was? En die egbreekster in Johannes 8 wat hulle met die klippe wou doodgooi. Dit is die mense wat in Jesus se kerk sou wees. En Saggeus, die hooftollenaar, die mees gehate man in die hele dorp. Die vraag is, broers en susters, as Jesus se kerk so sou lyk, sou ons daar wees? Of sou ons beswaar aanteken? Beswaar teen Jesus se kerk. Broers en susters, dit is die ongelukkige hartseer van die kerk self. Wie's bly toe Jesus kom? Saggeus is bly. Saggeus is 'n verlore sondaar. Wie's beswaar? Wie's ongelukkig? Dis die mense wat nie vir Saggeus daar wil hê nie. Die hemele sing oor die wonderlike verlossing van een verlore skapie. Jesus tel die skapie op sy skouers en hy loop met die skapie in die hemel in en almal sing bly. Behalwe die mense. Sou dit reg wees? Broers en susters, die ander hartseer daarvan natuurlik is dat ons sê nou goed, ja, ons is die genade vir sondaars wat ons verkondig. Daarmee sê ons nie sonde is reg nie. Wat het Saggeus gedoen? Het Saggeus nou maar aangegaan om mense te bedrieg? Het hy maar net nog geld van mense gevat wat nie syne was nie? Nee. Mense sou eintlik kon sê Saggeus, en dit begin so, interessant genoeg, Saggeus is in Jerigo. Jerigo is die eerste stad in die beloofde land. Ongelooflik. En Saggeus, toe hy vir Jesus, toe is hy is amper soos die fariseer en die tollenaar daar in die tempel. Hy is die tollenaar daar agter. En toe Jesus hom roep, toe sê hy, ja, kom. En toe hy kom, toe sê hy, nou gee ek alles wat ek het weg. Ek maak nou reg.
Want ek kan nie anders nie. Want ek weet, Jesus het alles vir my gegee. En dan is het interessant wat hy sê, maar hierdie is ook 'n seun van Abraham. En dit is dieselfde verhaal van Lazarus 2 hoofstukke wat terug. Saggeus weet, hy is 'n klein nietige mannetjie wat sondig is voor God. En hy is vol vreugde en dankbaarheid vir dit wat die Here gedoen het. Broers, susters, die vraag wat ons osself moet afvra, watter kerk is ons? Is ons Jesus se kerk? Kom ons bid saam. Here ons God, dankie dat U genadig is oor die krepeles en die blindes en die sondaars, en dat U bly is oor elke verlore siel wat gered word. Dankie Here dat ons weet van die oneindige liefde vir sondaar mense soos ons elkeen. Bewaar ons tog om beswaar aan te teken teen hierdie liefde van U, hierdie liefde wat ons wil inlei in U beloofde land. Bewaar ons van ons eie vrese en ons eie skuld. Here, ons weet, ons kan slegs in U kerk kom as ons lewe verloor. Dankie Here dat U vir ons 'n nuwe lewe gee. Deur Christus. Leer ons om in Christus te lewe. Om U oë te hê vir die wêreld. En die wat swaar kry. En die wat ly. Leer ons om saam met U uit te gaan. En nie beswaar te wees oor U woord en U werk nie. Ek bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Amen.